Wel, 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 kan jy glo. 15 Augustus en dis die laaste dag van die summer ticket. Nou, ons summer ticket is 'n 2 maande kaartjie wat jy kan gebruik 2 maande. En dan vir 600 krones vir 2 maande wat 'n bargain is en ons het definitief ons geld teruggekry, nee Laffie? O ja. Met al die ryery wat ons gedoen het met dit. So. Sorg daarvoor. Ja, so die laaste dag, ek het nou 'n dag verlof gevat op hierdie Vrydag, die 15de. En ons gaan nou die verste tripie ry met ons kaartjie na Bosstad toe, Boestad. Waar ons seminar is, ek gaan die hotel wys, ons gaan nou so 3 km stap na die hawe toe. Dan sal ons van daar af kyk hoe gaan dit. So, that's it. Our last day with our summer ticket. En ons is haastig om die trein om te haal. O ja, die trein ry net elke uur op die uur. En dis 'n uur en 'n half se ry, uur en 40 minute se ry met die Horizon trein, daai gryse, die silwer ene. En hy stop die minste en hy ry die vinnigste en die lekkerste sitplekke. So ons moet vir ons 'n lekker plekkie kry om te sit, né? Rightio, let's do this. So ja, daar is ons ride in Tesla, soos jy kan sien, is reg om te gaan. We going to Gothenburg See, ons gaan by Bosstad af. En die trein is so vol, ons kon nie eens plekke by mekaar kry nie, so soos jy daar kan sien, wel. Soos jy hier kan sien, vol. So. Maar na Triangle sal dit seker beter gaan. Ja, na uur en 'n half, uur en 40 minute se ry, 11:26. Goed, vinniger. Nästa Bosstad. Né? Dis is maar vol, hè. So ons begin om oor 'n stroompie te stap en dan stap ons net verder daai kant toe na die hotel toe en dan gaan ons van die hotel so langs die see af stap. My moeder wil nou sien waarheen kom ek as ek my werkseminar het hier gehou. Was hier gewees, so ons het 'n uur en 'n half met die bus hiernatoe gery. Ag, met die trein, sorry. Dus ek het 'n uur en 'n half, ons het 'n uur en 'n half met die trein hiernatoe gery. Dan 'n stukkie bus, nou is ons in Riverstraat. Riverstraat. En ons het nou net die rivier gesien daar nie. Dis hoekom hulle seker die rivier straat noem, hier is nog 'n rivier, nee. Kyk hoe mooi lyk dit. Die klippe en die stompe, né? Ja. Ons is nou net oor kan die hotel. Ons sien daar is die hotel daar. So. Ja, so Ters het nou gesien waar ons seminar hou en waar ons bly. Sy sê is regtig om die plekkie. Nou gaan ons hier so deur die bos stap na die strand toe en dan maak ons 'n links en kap ons 3.3 km na die hawe toe. Moet 'n halfway stop. Nou die ene, nee, sy begin regtig Swedish raak. Soms sy begin al hoe meer en meer die bossies, die bessies en die goeders te eet van die bos af by die in die Sweedse plekke. Kyk nou net hierso. En dan spoeg sy dit uit. Hierdie goed het blykbaar baie Vitamiene C. Dit is wat moet hulle doen? Ek kan nie onthou nie, maar daai blommetjie ruik soos rose. Blommetjie. Dis een of ander roos iets. Rosehip. Ons is die tee wat jy ook het, nê. Nee. En hoe proe dit? So frank. Nee, soet. Ja, so lekker rooietjie. Hy kan sag. Dis lekker sag, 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 sag. Nee, pas op, hy is dorings met hierdie goeders toe. Daar is doring. Daar is hy. So lekker hier. Hy lyk soos amper soos 'n tipe van 'n tamatie en moeder sê hy proe ook amper soos 'n tamatie. Nou kan ek nie met my een hand die ding skrol nie. Ek sal vir haar Dit lyk so aan die binnekant. Vol pitjies. Wow, dis mooi. Ja, so daar is die bad, swembad, die groot dam. En dan daar is gaan nou daai hawetjie stap daar so af langs die. Nie so ver nie. Wat? O, ja, sy wys so vir my daar. Tweede Wêreldoorlog bunker. Dis was nou sit 'n uitkyk op 'n stoeltjie daar waar wat jy kan gaan sit. Ah, is baie van hulle hierso. Lyk soos roes op die sand. En dit blink ook so, dit lyk of daar olie in is. Bietjie besoedeling. Ja, so jy kan vir jou 'n beach huisie kom kry hierso, jy kan goedjies kom sit. Daar hierdie ene 'n bietjie lendend lam. En dan weet jy die see waarop jy kyk hier so. Ja, so dit is die dorpie van Bosstad met die hawe. That's it. Ons het nou so 'n voetstap paadjie gemaak hier deur en voilà, nou is ons by die hawe. So vinnig soos dit, hè. Want dit is al 30 minute later. Dis nou maar een ding wat ek van hierdie Swede kan sê nie. Hulle hou daarvan om vir hulle kinderplekke te bou. Regtig. En vir moeders ook. Miskien vir oumas ook. Lekplats. Sol, wind en water. Son, wind en water is hierdie ding se naam. So hierdie ouens het hulle kanoes, dink die vakansieseisoen is verby. Het hulle hulle kanoes getrek. Vat hulle huis toe. Dit is nog 'n triek, hè? Met 'n trailer reguit te stoot. Nou, kyk eens uit. Dis 'n skill daai, want hy gaan in daai agterste trailer deur daai hek druk. Ag, dat is nie gewerk nie. Maar kyk, daar sit 'n menu by ons restaurantjie wat ons nou besluit het te sit hier langs hierdie groot, langs ons groot, ja. Nee, eintlik nie, nee. Daar is hy. Lyk of ons nou lekker eetjie van die fancy restaurant lyk my. Die ander restaurant daar aan die kant is vol. Kyk, ons is so amper color coded, hè. O, ja. So dis nou ons taco vis voorgereggie. Dis so hy lyk. Met 'n biertjie. Gee my kommentaar daaroor daai stukkie klein visie wat jy eet. Jy het nou gesien hoe lyk die dis wat ons bestel het. Dis min, dis baie duur, maar dit was geurig, lekker. Ons was al twee bang het raak op. So dit was regtig maar die moeite werd. Ja, dis die hierdie restaurant is een van die goedkoopste restaurant, maar dit is die laaste van die, dis amper ons laaste summer dinner, summer lunch. Jy betaal ook Ons vir die summer lunch. uitsig. Ja. Ons het 'n uur en 'n half gery vir hierdie taco. Wys net die uitsig vir die mense by die huis. Dis die uitsig vir die mense by die huis, ja. Hier is nou pas, dat is 'n tennisentrum. En dan kyk jy al die mense wat al hier gespeel het. Liewe aarde, kyk al die sitplekke. Ja. Groot fees wat hier gehou word, né? Sulke groot toernooie. En 'n kleibaan ook nogal by, hè? Groot toernooie. Ha, ek het dit nou nie geweet nie. Nee, hè? Okay, so dis wat ons dag gewees. Ons is terug by die stasie, terug na Malmö toe en die trein is op pad. O, 15:32.